Anine, Ernst, julle is deel van 'n groep studente. Julle is omtrent 11 op die oomblik, né? Wat 'n bietjie kyk na die matriks hier onder. Julle speel bietjie skapwagter, kom ons noem dit so. Vertel ons waaroor gaan dit. Wel, ons is nou, soos jy gesê het, 'n groep matriks wat studente wat nou afgekom het om 'n bietjie net om te sien na die matriks seker te maak hulle is veilig. Want ons weet hulle is nou maar alleen hier, so dis die eerste keer wat hulle nou hulle vryheid vier. So hulle kan 'n bietjie oorboord gaan. So ons is hier om vir hulle te sê kalmeer net 'n bietjie, val het rustig, ja, geniet jou tyd, maar wees verantwoordelik. So ons is hier om ja, seker te maak hulle kom veilig by die huis, vir hulle 'n bietjie te voet by te staan as hulle gearresteer word of in die hospitaal opeindig en sulke goed. Jy was van tevore al hier, nee? Ja, laas jaar was ons heel eerste jaar wat ons hier na toe gekom het. Hierdie jaar voel het asof ons 'n bietjie meer weet wat ons wil bereik. Want ja, omdat laas jaar ons eerste jaar was, het ons nie geweet wat om te verwag nie. So ons het maar uitgegaan en gekyk wat se doel ons kan verrug tussen hulle. En dus kom hierdie jaar het ons nou 'n bietjie meer van 'n duidelike siening oor wat ons wil bereik tussen hulle. Ernst, jy het nou klaar gespaar as 'n dominee, jy is nou 'n proponent. Was jy van tevore hierso? Ja, ek was verlede jaar ook hier so. En hoe het, wat se ervaringe jy gehad? Ek dink soos hy gesê het, verlede jaar was eintlik maar baie soos 'n eksperiment. Ons het nou maar gesien op beeld se video wat hier aangaan en so, en toe het ons een predikant by universiteit soort gedink dit sal 'n goeie idee wees om self te kom kyk. Eintlik maar nie te veel planne te maak nie, maar net te kom en al vir die mense en 'n bietjie van 'n budget te hê om te kom en dan hierso self te kyk, om te kom ervaar wat aangaan en dan op grond van dit te besluit wat ons gaan doen. Ja, en ek dink verlede jaar het ons gesien dat daar so is 'n baie goeie ruimte hier om 'n positiewe verskil te maak. As jy vriende maak met die matrieks of net in die kuierplekke ook uithang en jy sien as 'n bietjie van 'n molestes tussen van die ouetjies is nogals aggressief as hulle dronk is. En ek dink as iemand dan net nigter en gemoedelik kom intree, dan kan dit nogals help om 'n bietjie van die gemors te vermy wat daar kan wees. Ek neem aan julle breek op in kleiner groepe, nê? Ja, elke keer as ons gaan, ons het nie spesifieke groepe of iets nie. Ons gaan maar af en dan gaan 2 daar na toe en 3 gaan daar na toe en 4 van ons sit op die strand en kyk wat daar aangaan. So ons breek maar op en soek geleenthede om te kyk wat kan mens waar 'n bietjie 'n positiewe invloed hê. Ja. Maar hoe gaan julle te werk? Stel julle jouself voor of sit julle eers en kyk soos Ernst nou gesê het? Sit jy eers en kyk en dan tree julle in wanneer iets gebeur? Wel, soos wat ons gaan uit die aand en dan kry ons groep half by mekaar saam, so word ons 'n tighter gemeenskap tussen ons klomp. Want ons voel ook as ons almal saam 'n klous groep is, dan beïnvloed dit ook hoe ons te werk gaan en hoe die matriks ons dan sien. So ons begin gewoonlik saam en dan beweeg ons uit. En ons probeer vriende maak met hulle. So ons gaan sit by 'n groepie of as ons sien, okay, daar is moeilikheid, dan gaan ons na hulle toe. Andersins, ja, dan gaan ons maak vriende met hulle en ons stel onsself voor en sê vir hulle waarvoor ons hier is en waarvoor hulle ons kan gebruik. So ons probeer onsself nie op hulle afdwing nie, want dit gaan hulle net afskrik. Ja, so, hulle moenie vir ons preek nie. Precies, ja. Omdat hulle matriks is, hou hulle glad nie daarvan as jy dit doen nie. So ons probeer meer hulle vriend wees as wat ons ouer figuur of so probeer wees. Maar nou, julle gaan in plekke soos nachtclubs en so aan, gaan julle in, he, maar dit kos julle klomp geld nie. Dis ek om ons sê, party van ons kan dit bekostig, ander nie, so jy besluit myself waar, so, omdat ons die regtig duidelike riglyn het van waar ons moet wees, en dan ook aan enige plek iets gebeur, en mens besluit maar waar so jy vanavond wil ingaan, solank jy net iewers in die aksie is, maak het nie saak. Die ouens met die geld sit in die nachtclubs, en die ouens daar sonder sit op die strand. Ja, so iets. Ja, ons het ook, laas jaar het ons 'n bietjie met die managers gesels met die clubs, en van hulle was, het ons baie geondersteun in wat ons doen, want hulle ervaar ook die probleme, en is ook nie vir hulle lekker nie. So toe sê hulle, okay, nee, ons kan maar verniet ingaan en so, maar hierdie jaar is hulle nou, het ons nog nie so in diepte met hulle gepraat nie, maar ons gaan maar weer kyk of ons so iets kan regkry. Nee, julle doen baie, baie goeie werk. Ek dink daar is baie ouers wat vir julle baie, baie dankbaar gaan wees. Nou, ten slotte, boodskap van elkeen van julle, na die mense toe? Wel, ek wil maar net hê, hulle moet veilig wees, hulle moet dink aan die consequences wat hulle acties kan hê. En dan moet hulle reg van ons gebruik maak, want ons is hier vir hulle, en hulle moet nie skaam wees of bang wees of enig iets soos dit, want ons vra hulle nie geld nie, so ons is reg net hier, omdat ons omgee vir hulle en hulle veiligheid. Ernst, van jou?
Ja, ek dink wanneer die matrieks moet besef dat hulle moet die gevolge dra, soos aan hierin gesê het. En ek dink, daar is ons baie ruimte en dis baie belangrik om pret te hê en al te vier dat die klaas met skool. Maar ek dink jy moet nog steeds een wysheid hê rondom jou kuiergewoontes en weet dat, om dronk te bestuur of om dronk op die strand met 'n dametjie te stap of so, is nie noodwendig 'n slim ding om te doen in die lang termyn nie. Ernst, Annie, baie dankie. Baie dankie.